volgende op skemergrond. Dis Tyler, my prokureur. En hy gaan baie meer involved wees as ons business relationship permanent raak. Maar jy moet seker maak al die trokke is in 'n piek toestand. Ek wil nie môre enige probleme hê nie. Dit is hy wat my gister vasgekeer het, Roan. Dit is hy. Hy was hier. Ek glo jou. Wat maak jy? Ek het myself mos duidelik gemaak dat ons... Dis hier oor Betty. Dis 'n groot probleem, die. Ons moet die blomme so gauw moontlik by die lughawe kry. Ek gaan gou deur ry om te sien wat aangaan. Wat het gebeur? Niksie. Dit lyk nie soos niksie. Louis, jy beter vir my sê wat gebeur het as jy weet wat goed is vir jou. Hoe gaan ons nou ons gereelde kliënte kyk, Mina? Ons kan nie eens die paiemente op die lening betaal nie. Ek promise, ek sal help wat ek kan. Toasted sandwich vir my asseblief en vir Sylvia. Dis Sylvia. Ons het 'n potensiële nuwe kliënt. Sorry, ek was geuit op 'n straal in die veld. Ek was eens op 'n tyd jou pushover. Jou vloermat. Maar daai dae is verby. Ons moet nooit die verdomde lening aangegaan het nie. As ons Christine nie terug kan betaal nie, word Everlasting onder ons familie uitgevat. Betty. Moenie skrik nie, ek gaan my sleutel gebruik, hoor.